Baie welkom vrienden bij vanaandse Pinksterdienst en my gebed is en ik hoop dit is jouw gebed ook, dat die Heilige Geest op een besonderse manier vanaand ook in jou hart zal werken en in jou geest zal werken, als ons saam die wonderlijke Onse Vader gebed verder onderzoek en kyk na wat die Heere Jesus vir sy disciples geleer het oor hoe hulle moet bid. Ek lees die Onse Vader, soos wat het Matteus in die bergpredikasie opgeteken is, Matteus 6 vanaf vers 9. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons dagelikse brood en vergeef ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree, en laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Ek weet nie van jou nie, maar ek hou nogal daarvan om my sin te kry, om dinge te hê rondom my, soos wat ek daarvan hou. Ja, alhoewel ek maklik aanpas, alhoewel min dinge my in die lewe omkant vang, ek kan makkelijk verander en aanpas by ander situasies, is dit nie altyd lekker nie. En sou ek dit eintlik verkies het om dit op my manier gedoen te wou hê. Teleerstelling. Een definisie vir teleerstelling sou wees, dis onbereikte verwagtinge of verwagtinge waaraan nie voldoen is nie. En so baie keer staan ons teleergesteld wanneer dinge, mense, situasies nie uitdraai soos wat ek en jy graag sou wou gehad het, dit moes nie, soos wat ons verwag het dat het sou uitdraai nie. 'N groot faktor natuurlik hierby is vooral in verhoudings as iemand anderster nie in my verwagtinge voldoen nie, is natuurlijk die eenvoudige feit, dat ek aanneem, hulle weet, wat ek graag wil hê. Want dinge is mos so. Nie waar nie? Of is dit? Ons verskil so baie van mekaar. Ons verwagtinge verskil van mekaar. En daarom, as ek wil hê, iemand anderster moet in my verwagtinge voldoen, sou die heel wysste ding wees, om hulle daarvan in te lig, om dit te verbaliseer, om met iemand te gesels oor dit wat ek in my hart voel en in my gedagtes dink en wat ek van hulle verwag. Anders is die kans dat ek teleergesteld gaan wees baie groot. In die derde en die vierde bede waar ons vanaand gaan by stilstaan, namelijk, laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel, en gee ons vandag ons dagelikse brood. Neem ek en jy een enorme risiko, of dit voel tenminste vir ons, of ons een geweldige kans vat, om te sê, Here, laat u wil geskied, en nie myne nie. Here, besluit u oor wat vir my nodig is, en ek sal daarby berus. Klink vir my na gevaarlike gebed. Klink vir my na iets wat die potensiaal het om dalk teleerstellend te wees. Of nie. In die eerste gedeeltes van hierdie gebed vra ons dat die Here se naam geheilig sal word. Vra ons dat God wat soewerein is, dat daai wete van wie God is, dat dit my en jou sal oorweldig, die wete dat God nie is soos ander mense nie, die wete dat God nie is soos ander gode nie, die wete dat God vir my en vir jou een ding beplan, en dit is voorspoed, groei, lewe, om in sy teenwoordigheid te wees, en nie teespoed nie, en skielik maak hierdie gebed sin. Skielik is dit nie so 'n riskante gebed om te bid nie, om by die Here se troon te kom staan en te sê, Here, hier is my alles, hier is my hoop, hier is my drome,
my drome vir myself, my hart, my begeertes, my drome vir my gesin, my verhoudings, my mense, my werk, en my toekoms. Here, ek gee dit oor aan U. I surrender all. Dis daar waar ek sê, Here, ek gaan nie meer halstarrig, krampachtig vasthou aan my eie wil nie, maar laat U wil geskied hier op aarde in my lewe, net soos wat het in die hemel geskied. Die Here Jesus het vir ons hier op aarde kom wys, so 'n blik kom gee op die hemelse koninkryk, op 'n wêreld waar God se wil soewerein is, waar God se wil heers, waar niks anders dit beïnvloed nie. Dis daai perfekte wil. Dis daar waar nie net God tot sy volheid en sy volle reg kom nie, maar waar ek en jy tot ons volle skepingsdoel kom. En soos wat ek God se wil leer ken, soos wat ek God beter leer ken ek ook myself beter. Wanneer ek dan kom en sê, Here, laat U wil geskied, dan bid ek, Here, laat U wil hier op aarde geopenbaar word. Mag U wil lig skyn op my lewe. Here, mag U wil my hart en my gedagtes en my drome en my begeertes lei, ontwikkel, rig, stuur. Want ek weet, U wil is perfek vir my. Ja, hierdie is nie 'n riskante gebed nie. Hierdie is nie 'n gevaarlike gebed om te bid nie. Dis 'n hoopvolle gebed. Ons ken iets van hierdie gevoel van oorgee, van om nie in beheer te wees nie. Dit het ons nou hierdie hele tyd in lockdown, in grendel situasie, dit beleef ons waar iemand anderster besluit het wat ek mag en nie mag nie, waar ek mag gaan en waar ek nie mag gaan nie. Maar anders as ons huidige situasie wat op ons afgedwing word, of waar die situasie, die virus, dit vra van ons, sê God vir my, ek kies, ek kan kies om my wil oor te gee aan Hom. Omdat ek vas glo dat God vir my voorspoed en die teespoed beplan nie, ja, al is dinge nie noodwendig rooskleurig nie, al verstaan ek nie altyd my omstandighede en situasies waarin ek myself bevind nie, weet ek en hou ek vas in die wete dat God weet. God is in beheer. Sy wil is vir my goed en reg en opbouwend. En omdat ek daaraan vashou, kan ek die tweede gedeelte ook bid. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Ek weet nie van jou nie, maar dit is vir ons baie keer makliker om vir roomys te vra as vir brood. Ek sien dit met my kinders. Hulle sal baie keer sommer so luk raak iets duur en uitspattig sien en sê, "Pappa, kan ek dit kry? Sal jy dit vir my asseblief koop?" Want hulle weet, ag, dit gaan nie gebeur nie. En dit is sommer maklik om te vra, want hulle weet eintlik wat die antwoord is. Nee, man, nie nou nie, dis onmoontlik. Of, baie keer kan ek hulle verras en sê, ja, kry vir jou. Maar om vir brood te vra, om te sê, gee vir my vandag my daaglikse brood, beteken dat ek is verleë. Ek het niks nie. Ek is desperaat en dan sê Jesus vir my en vir jou, deel van hierdie verhouding waarin ons is met God is om te kan sê, Vader, Papa, ek het niks, gee vir my wat ek nodig het. En in die lig van die voorafgaande gebed van laat U wil op aarde geskied en nie my wil nie, weet ek dat dit wat God vir my gaan gee, gaan nie my checklysie wees nie. Is nie alles wat ek
neergeskryf het, wat ek dink ek nodig het, en hoe ek dink ek het nodig het nie, maar Godse wil beteken, hy gee vir my my brood, dit wat ek nodig het, nie wat ek dink ek nodig het nie. Haal vir 'n oomblik diep asem. Verbeel jou dat jy met God gesels. Verbeel jou dat jy totaal en al kan oorgee. En dat wat hy vir jou gee en wat hy vir jou beplan goed is, opbouwend is, helend is, gezond is. Dat dit wat hy vir jou gaan gee, die ware karakter van wie God is, gaan openbaar, maar dat hy ook jou ware karakter en jou regte behoeftes, ware behoeftes, gaan openbaar. En in daai asem sê, gee ons vandag, Here, gee vandag vir my wat ek nodig het, sodat ek kan leef. Weet dat die Here jou lief het. Weet dat die Here jou raak sien. Weet dat die Here jou omstandighede beter ken as wat jy dit ken. Dat hy gee oor, want die Here weet wat vir jou die beste is. En die Here weet hoe jy die kragte en magte van die aarde en van die Satan, wat so makkelijk ons lewe in chaos kan laat ontaard, en wat ons nie weet hoe ons hier gaan uitkom nie. Die Here weet hoe hy dit ten goede sal kan laat meewerk vir jou, sodat jy sy wil kan leer ken, sodat sy wil in jou lewe kan geskied, en sodat jy niks kortkom nie. Kom ons word stil, kom ons maak ons oë toe, en ons gee ook oor aan die Here. En as jy daar sit, laat toe, dat die Heilige Gees jou op hierdie pad van oorgawe begelei. Weet dat die Here jou behoeftes ken, moenie vrees nie, moenie terughou nie. Sit sommer daar met jou hande oop, in daai oorgee gebaar. Ek gaan nou so 'n oomblik stilte gee, en dan sluit ons 'n gebed af. Ons hemelse Vader, ons glo dat U gans anders is, dat U vol liefde is, Here, en dat U ons raak sien en dat U ons hoor. Here, daarom kom ons vanaand met vrymoedigheid, al is ons dalk onseker wat dit vir ons mag inhou, Here, en kom bid ons, laat U wil in ons lewe geskied, net soos wat dit in die hemel gebeur. En Here, gee vandag vir ons ons daaglikse brood. Amen. Mag die Here jou ryklik seën. Mag jy verras wees oor die wil van die Here, soos wat dit ontvou in jou lewe. Mag die Here jou basiese behoeftes oortref met sy daaglikse brood. Die Here seën jou.